Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek is verlede week laat by die hospitaal. My vrou is in vir 'n prosedure en daarna, nadat sy nou uit die teater gekom het, wag ons in die kamer dat sy nou weer die dokter moet sien sodat sy ontslaan kan word. En ons weet nie wat die uitslae gaan wees en dit wat die dokter gesien het nie. En uiteraard het ons guns geroep en ons vra die Here om vir ons guns te gee. Wat wel so gebeur het, die Here het ons guns gegee en waar ons lelik verwag het, maar het ons steeds geweet ons is in die hande van die lewende koning. En net daarna, toe die dokter kom en hy ontslaan my vrou en ons kan huis toe gaan met goeie nuus, met al hierdie guns wat ons gekry het, is die jong girl wat langs my vrou lê. Die dokter is by haar. Die dokter begin met haar te praat. En toe kom ons agter, hierdie jong meisie het 'n brein gewas. Sy is van balans af. Sy weet partykeer nie hoe sy oor die weg gaan kom nie. Twee klein kinders, ek skat haar seker so laat 20s. Toe besef ek, partykeer is ons probleme eintlik maar net so klein. Partykeer dan is ons besorg en bekommerd oor ons situasie, maar dan is ons situasie eintlik maar nietig en klein. En partykeer dan is dit so dat ons probleme eintlik maar niks seggend is nie. My liewe vriend, daar's mense met baie groter probleme as ons. Daar's mense wat baie moeilike tydperke as ons deurgaan. En dan kan ons net vir die Here sê, dankie, dankie, dankie vir dit wat U vir ons beteken, dat U ons deurdra en altyd daar is vir ons. En ek gee vir Hom al die eer, al die lof en al die aanbidding. En Vader, help ons om te leer om U te vertrou in alle omstandighede. Herlewingsgroete.